vrouw toch, als dan op persoon inkom, dat die toch vir hulle net sal wys vir 'n plekkie. Baie keer is dit maar moeilik om in te skuif ook en so. Die lied van Jabes is 'n lied waarin ons vra, Here, vergroot ons grondgebied. Vergroot dit geestelik. Baie keer as die dam hier by ons so volle raak, dan spot ek met van die vriende wat ek nou daar het, en dan sê ek, jou grondgebied is nou baie kleiner. Jy het nou meer damgebied. En dan as die dam nou weer minder raak, dan lyk het asof die grond nou sommer weer 'n bietjie is. Maar wanneer ons hierdie lied sing, dan vra ons, Here, geestelik, laat ons groei. Die feit dat Jesus hemel toe gevaar het, bind ons aan die aarde. Want op die ouwe einde gaan ons, op die nieuwe aarde gaan ons bly. En dit beteken dat hy ons wil gebruik. Die Gees woon binnen in ons en hy werk ook deur ons. Maar hy werk hier op die aarde saam met ons en deur ons. En daarom het ons sy krag nodig. En die volgende lied sê, soek in God jou sterkte. Lied nummer 513, kom ons sing daarvan vers 1 en 3. Die laaste twee liedere wat ons gaan sing is, ek wil kom stil word voor u Here, en direk daarna, dan staan ons en dan sing ons die Onse Vader. Ek wil kom stil word hier aan die voete, ek wil oor my hart die vrede sê, ek wil oor wat vir my is hier.
Vir die persone wat 'n bietjie later ingekom het nadat ek gegroet het, wil ek daarom ook 'n hartlike welkom gee en dan ook vir die persone wat inskakel op die elektroniese diens. Een van die bejaardes sê vir my, Dominee, kyk hulle hierdie elektriese dienste. Ek dink dit was maar net 'n speelfoutjie ook geweest. Sê ek nee, hulle kyk hierdie elektriese dienste. So almal wat op die elektriese dienste is vanaand, baie baie welkom en mag jy daar waar jy is, hier in die kerk en ook daar die vreugde van hemelvaart ook ervaar. Een van die betekenisse van die hemelvaart is ook dat Paulus in 1 Korintiërs 15 sê dat ons uit die doodheid sal opstaan. Dat Jesus of dat God ons binne 'n oomblik gaan opwek. En daai oomblik is soos 'n vingerklap. En eintlik behoort ons as gelowiges mekaar so te groet met 'n vingerklap. So in die toekoms as ons hier by die kerk is, kom ons groet mekaar so. En die ander gaan dink ons is nie lekker nie. Maar dis mos nou anders, die Christene was mos maar altyd nie lekker nie. Solank ons net doen wat die woord sê, ek bedoel nie buite die woord nie. So ek moet sê, by Willem se begrafnis het ek dit ook gedoen en die eerste een wat my so gegroet het en ek was so beïndruk was David Miller. Hy kom toe aangestap en hy maak dit so. En vir 'n oomblik het ek nie geweet wat gaan nou aan nie. Al het ek het gesê en toe sê David, ons groet mekaar so. So in hierdie naweek waar die Pinkster ook begin, Prof Jan van der Walt is die een wat vir ons die Pinkster gaan hou en ons is baie bevoorreg om so 'n begaafde prediker en ook woordkenner hier te kan hê. Maar die belangrikste is hy ken die Here Jesus. En dis al wat tel. Hy het baie grade, baie titels of nou nie titels nie, maar baie sy kwalifikasies is oneindig. Dit sal ons nou Sondag sommer maar net noem, maar ek dink die belangrikste kwalifikasie is of jy die Here Jesus ken. Die ander ding is, die dienste is in die aande 6 uur, vanaf Sondag aand 6 uur, tot Woensdag aand. Dan wil ek ook sê, morgenoggend het die manne weer hulle gebruikelike manne gebed, om 5:30. Ons eet lekker beskuit en koffie, en dan bid ons sommer saam. En jy hoef nie bang te wees, jy hoef nie hardop te bid nie. Die wat nie hardop bid nie, gee ons gewoonlik 'n preekkans in die kerk. Nee, ek spotte maar sommer, hulle kan nou net sommer, jy bid stil tot die Here, net soos wat jy wil daarin nie. En daai saam wees, is sommer baie lekker. So as daar van die manne is wat dit kan maak, wat vroeg wakker word en dalk nie dadelik moet gaan werk nie, kom kuier saam met ons môreoggend. Ons is in die teenwoordigheid van die Here. En mag die Here vir ons seën, ook waar ons die nagmaal gebruik vanaand. Kom ons word net so stil en dan lees ek vir ons uit Handelinge, hoofstuk 1. In Handelinge 1 vers 8 kom die Here, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Dis die belofte wat die Here gegee het ook voordat hy na die hemel toe gevaar het. En daarom God self groet u vanaand met sy liefde, met sy teenwoordigheid en met sy barmhartigheid. Vriende, jy het so lekker saam gesing en ons gaan lied nummer 48 is 'n vlamlied. Hemelvader, ek kan bid u en ek wil aan u die lof bring. Kom ons staan as ons dit sing en daarna kan u weer die sitplek inneem. Thank you.
Ek wil graag vir ons lees uit Matteus hoofstuk 28. Matteus hoofstuk 28. Maar voordat ons gaan lees, kom ons bid net saam. Vader, baie dankie dat jy ons hierdie lieflike aand kan hê vanaand op hierdie dag van hemelvaart. Baie dankie dat ons dit mag herdenk in die kerklike jaar, omdat dit vir ons so 'n belangrike datum is, want dit is toe die Godheid weer opgeneem het en aan die regterhand van die Vader gaan sit het en u regeer. En dit is die voorloper van 'n baie belangrike ding wat gaan kom, namelijk die wederkoms. En daarom sien ons uit en wil ons roep, kom Here Jesus. Maar dit beteken nie dat ons ons verantwoordelikheid wil ontwyk nie. Dit beteken nie dat ons die hele tyd net met oë na die hemel toe loop nie. Dit beteken dat ons ons oë ook op die aarde hou. En dat ons hier, terwyl hy ons hier wil gebruik, dat ons 'n verskil wil maak. Maar ons kom vanaand en ons sê baie dankie, dat hy self gesê het, dis vir julle beter as ek gaan. En die disippels kon dit nie verstaan nie. Maar hy het verduidelik, die Gees sal kom, hy wat julle voorspraak is, hy wat binnen in julle gaan bly. En daaroor is ons bly vanavond. Dis hoekom op die kansel is die simbool van die tonge van vuur, omdat ons weet, die vuur het gekom om lewe te gee. En nou bid ons vanavond, seën ons as ons so saam is, en gee dat die boodskap vir allemaal ook verstaanbaar sal wees. Tot u eer. Amen. Ons lees uit Matteus 28 vanaf vers 16. Die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, na die berg waarin Jesus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Ek is by julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. En miskien sal jy vra, maar hoekom het ek nou nie uit Lukas daai laaste gedeelte gelees van toe Jesus opgevaar het na die hemel toe nie? Maar dis wat Jesus eindelijk kom sê het met sy hemelvaart, ek is by julle. En ons thema vanavond is net daai gedagte van dat die Here gee sy kragsentrale, kom as het ware, ook met Pinkster word dit in beweging gebring. Nou, ek wil begin deur te sê dat in 1991 hierdie MTS Oceanos het hy gevaar vanaf Durban vanaf Oos-London, dink ek, het hy na Durban toe gevaar. En hierdie skip het probleme opgetel en ewe skielik het hy op 'n sandbank of 'n rotsbank beland. En die interessante was dat die kaptein was heel eerste van die skip af. En die gebruik is dat die kaptein die laaste van die skip moet afwees. En toe hulle vir hom vra, en natuurlijk het hy baie moeilikheid gehad, het hy gesê, nee, die rede is omdat hy die reddingspoging daar van die land af wou reël. Maar ons weet allemaal, hy was te bang. Die tweede gebeurtenis was in 2012. En dit was die Costa Concordia in Italië, langs die kus daar. En daar is 32 mense, is hulle dood. En wat gebeur het daar is dat die kaptein net ook die skip verlaat, voordat hulle daar die reddingssituasie kon hê. En nou is dit so dat wanneer die mekaar, hulle verstaan nie, hulle is teleurgesteld, want het lyk asof Jesus die skip gaan verlaat. En miskien het een van hulle onthou, toe hy laas met die storm het hy mos gelê en slaap. En nou sê hy sommer, hy gaan weg. En dit moes vir hulle nogal vreemd gewees het, want ek bedoel, daar was die vliegtuie of so, en hulle het seker gewonder, hy gaan nou omdraai en loop. En die volgende oomblik toe hy in 'n wolk het hy opbeweeg, soos wat die Bybel vir ons sê. En ewe skielik het hulle load shedding gehad in hulle geestelike lewe. Ewe skielik was hulle sonder krag gewees. Want wat doen jy?
Vir 3 jaar het hulle saam met hom beweeg, het hulle hulle eie werk gelos, het hulle oomblik vir oomblik in die stof van hulle rabbi se beweging geloop, van die rabbi se voete, en het hulle geluister wat hy gesê het, en het hulle beleef, en het hulle so gehoop, wie gaan aan die regterkant van die meester sit, want een van die dae gaan hy die koning wees hier in Israel. En nou sê hy, hy gaan weg. Ja, hulle het beleef dat hy dood was en dat hy opgestaan het. Maar hulle wou gehad het, nou is die tyd. Nou is die tyd. Ek bedoel, iemand wat uit die dood het opgestaan het. En nou sê Jesus, hy gaan weg. Dit nadat hulle hom gesien het, dit nadat Thomas sy hand in die merke gesit het of wou sit. En Jesus gesê het, jy kan het maar kom doen. En Thomas voor hom neergeval en gesê, my Here en my God. Want toe vir die eerste keer het hierdie twyfelaar regtig besef, dat Jesus is God. En daarom is het vir hulle baie moeilik. Nou, een man met die naam van Soren Kierkegaard, het gesê dat juist in hierdie tyd, waarin die profete nie meer gepreek het nie, of geprofeteer het nie, en terwyl die apostels nog nie gepreek het nie, was dit, as het ware, so'n kragloose tyd. Was nou maar die fariseers en die godsdienstige ouens, wat die dinge aan die gang gehou het en so. Maar eintlik was het God wat maar die visser van mense was. Eintlik was het hy wat soos the Hound of Heaven, wat een gedig is wat een man geskryf het, wat so achter die mense aangaan en wat kyk wie kan hy dan ook red. En daarom kom Jesus en hy sê, ek sal iemand stuur en julle moet na Jerusalem toe gaan en julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En die woordjie vir krag is dynamis in die Grieks. En ons kan dadelijk aflei dat dit het met dynamiet te doen. Met ander woorde, julle gaan soos dynamiet wees, wanneer die Gees van God oor julle kom. En die oomblik toe dit gebeur, toe verander hierdie gelowiges. Want die vraag is, as die Heilige Gees dan gekom het, wat was die betekenis daarvan? En ek wil fokus daarop, omdat prof Jan vanaf Sondag juist oor dit gaan praat. En in die Bybelstudie het ons ook gekyk na die Heilige Gees, en ons is nog besig daarmee. Maar wat beteken dit dan, dat die Here gesê het, dit is vir julle beter dat die Gees by julle is? Ek sou graag wil gehad het, dat Jesus vanavond hier moet wees. Julle verstaan nou wat ek bedoel, in lewende lywe, en dat hy vanavond die boodskap gee. Julle, ons sou moes luidsprekers sit tot daar by die rivier en verder. En as hy hier klaar is, so een helikopter hom opgelaai het, en hulle sal hom heel waarskynlik Pretoria toe gevat het, en van daar af Kaapstad toe, en van daar af Durban toe, en noem het maar, sommer oor see en waar ook al. Met ander woorde, hy sou nie oral kon wees nie. Maar toe kom God en hy sê, ek stuur die Heilige Gees julle voorspraak, wat binnen in julle sal wees, en hy is daarom oral. Maar wat is die betekenis? Heel eerste, bring hy die lewe. En wanneer mense in Handelinge gaan lees, dan sien jy hierdie gelowiges is bang, hulle kruip weg, hulle sit al, hulle weet nie wat om te gebeur nie, maar die oomblik toe die opstanding plaasgevind het en Jesus verskyn aan hulle, toe gebeur daar iets met hierdie mense, eweskielik is hulle nie bang vir niemand nie, nie in terme van veg nie, maar in terme om die evangelie te dra. Hulle was soos 'n skippie gewees wat daar gestaan het in 'n windstilte, en toe kom daar die wind en hy begin om te beweeg, en hierdie skip beweeg. En dit is wat gebeur het. Die kerk van die Here Jesus het begin en het in beweging gekom, sodat in daardie tyd die kerk geweldig gegroei het. Elkeen het geweet dat die Gees van God binne hom of haar is en dat hy hulle absoluut lei en daarom het hy lewe gegee. En ek dink ons vergeet dit, dat hy juis in die alledaagse, selfs in moeilike tye, dat hy vir ons die lewe wil gee, dat hy vir ons wil sê, ja, julle moet opkyk, julle moet nie net hier voor julle kyk nie, kyk op, en ja, weet, Jesus is hemel toe, maar die Gees van God is in julle, en hy gee lewe. Die tweede wat belangrik was, is dat hy vir ons 'n waarborg gegee het, want hy sê, nou is julle Godse kinders, en hy getuig dat ons kinders van God is, en hy sê, julle is sy erfgename, en alles wat syne is, is nou julle sin ook. Ja, hy sê in Johannes 1 vers 12, elkeen wat hom aangeneem het, het hy die mag gegee om kinders van God genoem te word,
En ons is het niet door ons werken en wat ook al, maar op grond van dit wat Jezus Christus voor ons gedoen het. En hij getuigde dat ons niet meer weeskinders is nie. En daarom is het die wonderlijke, dat de mens kan weet, als die Geest binnen in ons is, dan gee hy vir ons sy omgee. En ons sien dit, toe die verlore seun teruggekom het, sy pa wat om omhels het, dis eintlik omgee. Maar ons sien genade ook, wat ons net ook gaan beleef as ons die nagmaal gaan gebruik. Want genade beteken nie net omhels nie, genade beteken God gee fees. En die Geest van God sê, ek waarborg, jy is die Here se kind, en ek gee vir jou fees. Maar die derde wat die Geest van God doen, is hy bind ons aan Jezus. Ons word daar die lote wat aan die stam vastverbind is, en dan gee hy ons die vrug van die Geest, zodat ons ook dit kan uitleef, zodat ons in hierdie wereld ook beskikbaar kan wees vir hom, en kan vrug dra. En dan die vierde, die Geest leer vir jou en vir my om te bid. Ek lees in Judas hoofstuk, hy het net een hoofstuk, maar vers 20, en daar staan, julle geliefdes moet voortgaan, om julle leven te bou op julle allerheiligste geloof. En dan sê hy, bid altyd deur die krag van die Heilige Geest. Hoekom? Want daar is nie groter krag as dit nie. Selfs hidroliese krag of dinamietkrag is nie groter as God wat kan werk deur gebed nie. En daarom, ek onthou nog, toe ek die beroep na hierdie gemeente toe gevat het, was die een ding wat hulle gesê het, ons het miskien nie baie nie, maar ons bid. En my gebed is dat ons nooit sal ophou met daai een ding, wat julle as gemeente gehad het, nog voordat ek gekom het nie. En daarom mag ons nooit ophou bid nie. En dis juist in hierdie tyd, dat ons moet bid. Ja, dat ons God sal verheerlik deur ons gebede, maar dat ons ook vir mense sal bid, dat mense tot geloof kan kom en tot inkeer kan kom. Die vijfde is, dat die Geest van God kom en hy oortuig ons van sonde. In 1 Tessalonisense 5 vers 19 staan daar, moenie die werking van die Heilige Geest teenstaan nie. Wanneer staan ons die Geest se werking teen? Wanneer ons sonde nie bely nie. Wanneer ons dink ons kan maar met ons sonde sommer net aangaan. Tweedens, wanneer ons nie wil vergewe nie. Vergifnis is een baie belangrike thema in die woord. En dis so'n moeilike ding. Ook wanneer ons hoogmoed het. Ook wanneer ons eintlik arrogant is. Wanneer ons dink ons kan op ons eie aangaan. En ons het die krag van die Here nie nodig nie. Daarom kom Prof Jan en sy boodskap gaan wees. Deur die Heilige Geest ontvang jy krag en word die lewe 'n fees. Maar buite God om is het moeilik dat het aanhoudend deur omstandighede 'n fees sal wees. En daarom, die Geest van God oortuig ons van sonde. Want die probleem is dat ons om baie keer behandel soos 'n onwelkome gas. Ja, hy is hier binne in ons, maar o Geest van God, hy kan in my sitkamer beheer hê, hy kan in my slaapkamer beheer hê, maar moet net nie by my werk kom nie, want daar gaan het 'n bietjie rof, daar moet ons bietjie wheel and deal, of daar moet ek anders wees as wat ek is, jy weet wat ek daarmee bedoel, met ander woorde, en die Geest van God sê, nee, ek wil jou hele lewe, wil ek beheer, jy moet gehoorsaam wees, ek wil kom by die laaste, en dit is, die Heilige Geest is voordelig vir ons, omdat hy vir ons die toekoms openbaar. Ja, hy kom nie en hy sê vir ons precies wat gaan nou morgen gebeur, soos die weervoorspelling, 30% reën of 40% kans dat jy bietjie moeilikheid gaan hê of wat ook al nie. Nee, hy sê, jy gaan nie lekker sien nie, maar ek gaan jou die een laat sien wat voorloop, en jy gaan sy voetspore sien, jy gaan Jesus sy voetspore sien, en jy gaan sy werk verstaan, en jy gaan sy verlossing in jou hart ervaar, en deur geloof gaan jy ja sê, ek wil hier volg. Dis wat die Geest van God doen. Ek wil afsluit. In New York, langs die Hudson rivier, is daar een baie interessante ding. Daar is een klomp oorlogskepe wat hulle daar parkeer. Hierdie skepe is van die Tweede Wereldoorlog. Hy was prachtige skepe gewees. Hulle het kanonne gehad. Hulle het bemanning gehad. Hulle het
Hulle was toegerus, hulle was vaartbelyn, hulle was vinnig, hulle was gereed vir die geveg. Maar nou is hulle daar, hulle kanonne is uitgehaal, hulle is eindelijk maar dooie wrakke. Hulle is eindelijk maar leë grafte. En toe wonder ek, ons het mos al gesien as die krag afgaan rondom ons. Vir die ouens wat nie generators het en so nie, of kragopwekkers nie, is dit maar 'n droewige storie. Hulle sit maar aan die donker, sit maar met 'n kers of wat ook al. Is dit jy en ek in ons geestelike lewe? Of is die gees van God by jou en my? Dat die gees van God kom en hy sê vir jou en vir my, ek laat jou nie soos daai oorlogskipie wat leeg is wees nie. Ek maak jou 'n oorlogskip wat met die wapens van die gees ook hier kan vaar. Ek gee vir jou die vermoë om te kan vaar. En daarom, met hemelvaart, stuur God sy gees, en daar word sy kragopwekkingsstasie, as ons daai voorbeeld mag gebruik, word dit geopen. En sy krag is beskikbaar vir jou en vir my. Jy moet dit net vra. God wil dit vir jou gee. Amen. Vriende, wanneer ons nou die nagmaal gaan vier, dan het die nagmaal 'n klomp betekenisse. Eerstens is die nagmaal 'n geleentheid waarin ons terugdink aan dit wat Jesus gedoen het. Tweedens, laat dit vir ons dan ook wees 'n waarborg, soos die trouring wat sê, ek wil daarmee sê, ek het jou lief. Derdens wil die Here vir ons sê, dis 'n viering van die gemeenskap wat ons het met mekaar. Dit is ook 'n viering van die vreugdefees wat dit is. Maar waarop ek wil klem lê is hierdie een feit, dat dit vir ons ook laat dink aan dat hy weer gaan kom. En vanavond wil ek hê dat ons sal dink aan wat hy vir ons gedoen het, maar dat ons ook sal dink aan dat hy sal kom, ons toekomsverwagting. En daarom lees ek hierdie stukkie uit die nagmaalsformulier. Die nagmaal is in die vierde plek 'n verkondiging van ons toekomsverwagting. Ons het in die nagmaal die versekering dat die Here een is met ons. Tog kyk die gemeente hieruit ook vooruit na sy wederkoms en ons verkondig die dood van die Here totdat hy kom. Deur die nagmaal strek ons uit na die dag wanneer Christus in heerlikheid sal verskyn en alles tot volheid sal bring. Die dag wanneer hy die hemel en die aarde nuut sal maak sodat geregtigheid daarin kan woon. En God alles vir alles kan wees. Met die viering van die nagmaal verlang die bruid van Christus na die bruilofmaaltyd van die lam. En daarom mag vanaand 'n geleentheid wees waarin ons hier ook voor die Here ons sonde bely, maar dat ons ook vir hom kan sê, ons is die bruid en ons vier die hemelvaart, maar ons bid en ons wag vir die koms van die Here. Ons gaan dan nou 'n lied sing terwyl ons vir die nagmaalspan geleentheid gee om die tafel in gereedheid te bring en ons sê baie dankie vir Gerard en vir die span. Wanneer ons die nagmaal klaar gevier het aan die einde van die diens, ek is bang ek vergeet, sal jy net weer onthou om die nagmaal glasies net by die deure in die houers te plaas. Dit help vir hulle sodat hulle dit dan ook weer kan gaan was. Baie dankie. Ons sing dan nou die Vlam lied nummer 55, die nagmaals lied, terwyl hulle die tafel in gereedheid bring. Ek kan maar net so bly sit.
Kom ons bid net saam. Here, soos wat hierdie lied ook gesing is, kom ons vanavond voor U en ons wil vir U sê, baie dankie dat U ons U kinders maak. Dankie dat U vir ons sê, ek het julle bietjie minder as hemelse wesens geskape. En daarom dink ek aan julle en ek sien om na julle. Maar Vader, as ons vanavond so aan die tafel sit, dan wil ons bely. Eintlik is ons nie werd nie. Maar U sê, elkeen is welkom. Daarom sê U in Matteus 11, kom na my toe allemaal wat moeg en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. En ons weet aan die koningse tafel mag die gebreklikes nie gesit het nie, ook hulle wat geestelik gebreklik is. Maar dankie dat U vanavond sê, ek nooi julle uit, vir julle wat hier in die kerk is, en vir jou wat hier die diens kyk, as jy die vrymoedigheid het en jou saak met die Here reg is, dan is jy welkom om vanavond hierdie nagmaal te geniet. En daarom wil ons bid, Here, ook vir hulle wat miskien daar in hulle huise vanweë gesondheidsprobleme of so of omstandighede ook nou die nagmaal gaan gebruik. Ons weet die Gees van God bind ons saam. En ons wil vra, wil U gee dat dit vir ons krag sal gee vir die week wat kom. En dat ons die lewe van die Gees van die Here sal ervaar. Ons loof U vir die goedheid. Seën ons dan nou in Jesus se naam. Amen. Vriende, ek gaan nou vir die nagmaalspan geleentheid gee om die wyn en die brood uit te deel. Ons gaan eers die brood uitdeel en dan sal hulle die wyn uitdeel. In die binnenkant is daar druiwesap vir die persone wat druiwesap wil gebruik. En hou asseblief die brood en die kelkie totdat ek vir die teken gee.
Dankie Gerrit. Dankie Gerard. Ek wil net vra, is daar iemand wat met die brood oorgeslaan is? Met die kelkie? Is daar iemand daarbo? Met die kelkie? Of? Vier kelkies. Vier kelkies. Goed. Baie dankie Elise. Ek wil hom net sê, Susanne, is so lekker om vir jou ook in die kerk te sien vanavond. Sy was baie siek in die hospitaal en dis altyd deel van die genade van die Here. So is ons lekker om saam met jou nagmaal te kan hou vanavond, hoor. Net seker maak, nog iemand dalk hier in die onderkant, met die brood of met die kelkie, ons gaan nou geleentheid gee vir die beker. Vriende, die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van die Here Jesus Christus.
Neem dit en eet dit. En denk daaraan dat sy lichaam vir ons gebreek is tot volkome versoening van al ons sondes. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van die Here Jesus Christus. Neem dit en drink dit en denk daaraan dat sy bloed gestort is, zodat ons vrij mag wees, zodat sy gees vir jou en vir my die lewe kan gee. Ek wil net vra dat die persone wat van die beker gebruik wil maak, as hulle net hulle hand kan opsteek. Oom Karel, daar so. As die ander persone net vir ons, baie dankie. Is daar iemand daarbo wat van die beker gebruik maak? Op die galerij? In die middelblok? Aan die kant? Baie dankie. Kom ons maak het seker enige iemand wat met die brood of met die kelkie of met die beker oorgeslaan is? Baie, baie dankie. Vrienden, kom ons bid net saam. Dankie Gerard. Here, baie, baie dankie, dat ons so aan die tafel mag sit, terwijl ons weet, ons is die kinders. Terwijl ons weet, u sê, ek is saam met julle tot in ewigheid. En dat niks wat oor ons pad kom, en niks wat vir ons in omstandighede omvou, vir ons kan skuif van die liefde van die Here nie. Daarom hou ons vanavond vas aan Romeine 8, waarin u sê, dat niks kan ons skei van die liefde van die Here Jesus nie. Geen dood of lewe of engele of bose magte of niks anders nie, want ons is verbind deur U. Maar waar ons nou hierdie week van Pinkster in gaan, wil ons bid dat ons die betekenis van die Heilige Gees ook werklik sal verstaan en sal ervaar, oomblik vir oomblik. En Here, ons bid sommer nou al vir Prof Jan, wat saam met ons gaan kuier vir hierdie week, vir hom en sy familie, hou vir hulle vas, hou vir hulle gesond, en seën vir hom met die seëninge uit die wonderlike skat. Here, nou kom ons maar net, en ons vra allemaal wat nou huis toe gaan, geef vir hulle lekker nagrus, bewaar vir hulle, en hulle wat die diens kyk oor die elektroniese media, dat die vir hulle ook een heerlijke nacht sal gee, en vir hulle sal bewaar. In Jesus' naam. Amen. Die lied wat ons gaan sing sal op die bord verskyn. Dis eintlik 'n geloofsbelydenis wat ons sing. Met ander woorde, terwyl ons hier saam met die Here die fees maal genuttig het, wil ons geloof bely en ons doen dit deur hierdie lied. Dit is ons geloofsbelydenis vanaand. Kom ons sing dit. Yeah.
Net voordat ek die seën uitspreek vir Lizette ook sê, baie dankie, jy weet, sy het vanoggend, was sy hier 9:30 en sy het die hele dag klas gegee, en nou nog gespeel, en nou gaan sy nog terug Pretoria toe. So dit is een lang dag, en een mens besef het vir haar baie van haar ook, Lizette, baie dankie, en dan kry sy dit nog reg om so achter mekaar alles volgens noot te kan speel. Al sê ons het nie altyd nie, ons waardeer dit regtig. Die ander ding, kom ons groet mekaar hierdie week. So. Is net ons gemeente wat dit so sal doen. Ontvang die seën van die Here. Mag dan nou die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met elkeen van ons wees en bly. En vir ons laat weet, die hemelvaart beteken God is deur sy Gees by jou en my. Amen. Oh.